idees om vir Elize definitief een goed sê verloosie te koop, want ek weet, dis sy hou van liefsame juweel en dit kom maar toe. En sy is een speciale persoon, sy is een prachtige persoon, en ek glo, sy gaan prachtig lyk, sy gaan dan weer ook. Baie moeilike keuse vir my weer die oomblik, want verlede jaar het ek probeer om bietjie van die sigarette af te kry, vir my prachtige pyp te koop met lekker tabak, die hele sakkie, die stopperkie, die veterkies. Hy het hom probeer, maar ek dink nie, hy is baie, hy kan nie nog, hy sukkel een bietjie met die pyp te rook, so hierdie jaar gaan ek met nog hard dink, want ek nie meer baie tyd oor nie.